Goeiedag, dit is vir my regtig 'n groot voorreg om saam met jou te kuier vandag, terwyl ons besig is met hierdie wonderlike realiteit. Ons is in hierdie reeks besig, vervulling noem ons dit, en ons gesels oor die realiteit, die geskenk wat God vir elkeen van ons gee, om ons te vul met sy gees. En ek kom agter dat baie mense sekere idees het, vooropgestelde idees, sekere verwagtinge, van hoe lyk iemand wat 'n lewe gevul met die Heilige Gees. En baie keer wanneer hulle lewens dan nie so uitdraai nie, is hulle teleurgesteld en hulle begin twyfel, hulle begin selfs twyfel of die Heilige Gees in hulle woon en werk. En daarom wil ek vandag saam met jou kyk na dit wat Paulus skryf. Vir 'n jong gemeente, hulle is jonk in die geloof, hulle beleef geweldige druk van binne en buite, van bo en onder, oral af, en Paulus self sit in die tronk, terwyl hy vir hulle skryf, en hy is nou die leier van dit wat hulle glo, en hy sê, daar is 'n ander koning, dis Jesus, hulle glo dit, maar nou is Paulus in die tronk, hoe kan dit wees, so daar is van binne af ook 'n wonder, is dit wat ons glo waar, en Paulus skryf om hulle aan te moedig. En ek dink dit wat Paulus hier skryf, kan my en jou ook bemoedig. In tye wat ons lewens miskien nie is, soos wat ons verwag het dit gaan wees nie. Soos wat ons partykeer vooropgestelde idees het oor hoe lyk 'n lewe gevul met die Heilige Gees. So kom ons kyk na wat Paulus skryf. Hy het nou klaar gegroet is in Kolossense. Die gemeente is 'n klein groepie mense, 10 teen nie meer as 20 nie, in Kolosse vir wie hy skryf. En hy het nou klaar gegroet en nou begin hy Kolossense 1 vers 3. Wanneer ons tot God die Vader van ons Here Jesus Christus bid, dank ons hom altyd vir julle, omdat ons gehoor het van julle geloof in Christus Jesus en van julle liefde vir al die gelowiges. Hierdie geloof en liefde is gegrond op die hoop wat vir julle in die hemel bewaar word en waarvan julle reeds gehoor het toe die waarheid, die evangelie, aan julle verkondig is. So Paulus begin hierdie bemoedigingsbrief met 'n gebed. Hy skryf wat hy bid en hy sê vir God dankie as hy vir hulle bid. Hoekom sal hy vir God dankie sê? Kyk, is altyd 'n bemoediging as jy weet iemand terwyl hulle vir jou bid, sê hulle ook vir die Here dankie. Ek onthou daai tannie wat gebid het, dan bid sy so vir al haar kinders en dan kom sy so by die laaste een en sê sy Here, dan is daar Johan, ai Here tog, amen. Nee? As iemand dan dankie sê as hy vir jou bid, dan beteken dit iets en dit bemoedig jou. Maar hierdie gaan dieper. Paulus sê vir God dankie, want hy sien goed in hierdie mense se lewe wat vir hom sê God is aan die werk. Hulle glo. Daar's liefde. En daai geloof en die liefde kom vanuit die hoop uit. 'N hoop wat in die hemel bewaar word. Vriende, ek sal dit oor en oor bly sê. As jy regtig in Jesus glo, is dit 'n werk van die Heilige Gees in jou. Die Gees is in jou aan die werk en daarom kan jy die Here vertrou vir die vervulling met die Heilige Gees. Jy kan hom vra daarvoor, want sy Gees is klaar in jou aan die werk. Dis hoekom Paulus vir God dankie sê, want hy sien in hierdie mense se lewens God is aan die werk. As Paulus vandag hy brief moes skryf vir my en jou om ons te bemoedig met die druk wat ons in ons lewens beleef, dan sou hy ook hier begin het. Ek sê vir God dankie as ek aan julle dink. Want daar's geloof in julle lewens, julle glo in Jesus. En hoor gou 'n bietjie hoe in Paulus se gebed, hy sê dankie vir die geloof en die liefde wat 'n werk van God af is, maar hy koppel dit aan iets in die hemel, die hoop in die hemel. Vriende, wat is ons hoop? Baie mense as hulle hierdie vers lees en ons het laasweek daaroor gesels, sal sê, okay, God het vir ons iets in die hemel voorberei en ons gaan eendag soontoe. Maar onthou jy, op Pinksterdag het daar vanuit die hemel ietsie op aarde begin. Hier is hoe Paulus bid. Vanuit die hoop in die hemel is daar iets aan die werk wat maak dat mense glo en liefhet. En dis die Heilige Gees. Wat is die hoop? Die hoop wat ons het is God wat die Skepper is, het beloof, kyk, hy maak alles nuut. God gaan sy hele skepping overhaul, van bo tot onder. Hy gaan alles nuut maak, dis die hoop. En vanuit daai hoop
werk die Heilige Gees. Dis hoekom jy oor en oor sal hoor as Paulus oor die Heilige Gees skryf. Byvoorbeeld in Efesiërs 1 vers 14, noem hy die Heilige Gees God se deposito toe, wat waarborg dat God alles gaan doen wat hy beloof het. Hy noem hom in Romeine 8, hy noem hom die eersteling, the first fruit. Heilige Gees is die eerste deel van daai toekoms wat vir ons wag, waar God alles nuut maak. Dis die eerste deel. Dis so treffend op Pinksterfees, het die Jode die eerste deel van hulle oes gevat, sê nou maar dis koring, dan het hulle het voor die Here gewaai, en dit het die res van die oes gewaarborg. Nou is het God wat vir ons die Heilige Gees gee, as first fruits, as eersteling, en hierdie deposito is die waarborg, dat God alles gaan doen wat hy beloof het. So hoe werk Paulus' gebed? Paulus' gebed is dankbaarheid teenoor God, want daar is 'n werk in ons van die Heilige Gees, en dis 'n werk wat vanuit die hemel uitkom, vanuit die hoop wat God beloof, is dan nou iets in ons lewens aan die werk deur die Heilige Gees. Kom ons gesels nog so 'n bietjie oor waarvoor Paulus dankie sê. Hy brei 'n bietjie uit, die evangelie het julle bereik, en net soos dit in die hele wêreld vrug voortbring en verder versprei, gebeur dit ook by julle van die dag af dat julle van God se genade gehoor het en dit leer ken het soos dit werklik is. Julle is daarin onderrig deur Epafras, ons geliefde medewerker en getroue dienaar van Christus in julle belang. Dit is ook hy wat ons vertel het van die liefde wat deur die Gees, die Heilige Gees in julle gewek is. So Paulus sê dat hierdie werk van die Heilige Gees, wat in ons iets werk, dat ons kan glo, is ook 'n werk wat 'n vrug in hierdie wêreld inbring. Hy sê die evangelie is soos iets wat 'n vrug bring. Dink gou 'n bietjie so daaraan. Sê nou jy het 'n tuin en daar is 'n ou verlepte vetplantjie en 'n ou roosboompie vol roes en 'n vrugteboompie wat vrot vrugte dra en iemand kom by jou en sê, sien jou tuin lykie baie lekker nie. Hier is vir jou saad wat jy kan saai en dit gaan die wonderlikste blomme gee en die wonderlikste vrugte voortbring. En jy saai die saad, jy gee dit water en so wrint die waar. Hierdie saad begin jou tuin vul. Jy plik hierdie verlette vetplantjie en daai roosboompie uit, want hier word nou gevul met die mooiste blomme en die wonderlikste vrugte. Paulus sê die werk wat God doen, wat nou in ons is, geloof en liefde, wat kom uit die hoop uit, daai werk, die werk wat deur die evangelie by mense uitkom, is 'n werk wat iets is, wat soos iets soos saad is, wat die wêreld besig is om te vul. Hier in die tuinroete het God saad gesaai deur die evangelie, die goeie nuus van sy genade in Christus. Vriende, God werk nie met my en jou en met die mensdom volgens wat ons verdien nie. Hy werk met ons deur sy genade. En in genade het hy vir hierdie tuinroete 'n ander koning gegee, 'n koning wat heers deur liefde, wat hoop bring, wat dinge nuut maak. Daai evangelie is besig om vrug te dra. Dwars deur die tuinroete. Maar hoe werk dit? Hoe het dit gewerk by Kolosse? Daar was iemand, 'n Epafras. Daar was iemand in jou lewe. Dit was deur iemand wat die Heilige Gees saad in jou lewe gesaai het, die evangelie, en waar die Heilige Gees self begin werk het om daai saad te ontkiem. En daarom, vriende, as jy in Jesus glo, is die Heilige Gees besig om die werk van die evangelie in jou te doen en jou te vul met die waarheid van wie God is en van sy genade. En daarom is die hele eerste deel van hierdie gebed dankbaarheid. Dis 'n bemoediging. God is aan die werk in jou deur die Heilige Gees. Maar dan gaan dit oor as 'n tweede deel. Daarom hou ons ook nie op van die dag af dat ons dit gehoor het om vir julle te bid en te vra. Maar hoekom moet ons bid en vra as God dan in elk geval aan die werk is en deur sy Heilige Gees in ons aan die werk is en as hy ons wil vul, hoekom moet ons bid en vra? Vriende, die werk van God maak van ons deelnemers, nooit toeskouers nie, deelnemers.
ook in die vervulling met die Heilige Gees, word jy 'n deelnemer, jy vra, jy neem deel, dit gebeur nie net van self nie, dit gebeur nie net en die Here oorrompel jou nie, jy vra, jy neem deel. En hoor nou wat bid en vra hy. Hy skryf wat hy bid en vra, sodat ek en jy dit ook kan bid en vra. Dat jy vervul mag word met die kennis van sy wil in alle wysheid en geestelike insig, sodat jy waardiglik voor die Here mag wandel om hom in alles te behaag en jy in elke goeie werk vrug mag dra. Hoor gou-gou, as die Bybel van wysheid praat, dan praat dit van 'n manier van lewe wat in lyn is met hoe die Skepper God dit bedoel het om te wees. En Paulus sê, deur die werk van die Heilige Gees nou in ons, kan ons die Here vra dat sy Gees ons vul met 'n geestelike insig. En dis baie interessant. Baie keer, as jy die woordjie gees lees in ons vertalings, dan is dit of 'n hoofletter of 'n kleinletter. In die Grieks is dit altyd kleinlettertjies. So jy sukkel baie keer om te weet, praat Paulus nou van die Heilige Gees, of praat hy nou van ons geestelike lewe? Baie keer kan jy nie onderskei nie. Jy sal sien van die vertalings vertaal hierdie versie met die insig wat die Gees gee. En vind dit dis die wonderlike waarheid. Die Gees getuig saam met ons Gees. Daar is so 'n intieme eenheid tussen jou en die Heilige Gees, dat jy partykeer nie kan eers onderskei. Kom hierdie insig nou uit my Gees uit of uit die Heilige Gees uit, want dis die Gees wat saam met jou Gees nou getuig. Hy gee 'n insig en hy wil ons vul met hierdie insig. Insig en wysheid. Wysheid is te doen met die toepassing van kennis, né? Ons weet mos hoe die spreekwoord werk. Kennis is om te weet, tamatie is 'n vrug, wysheid is om te weet om dit nie te gebruik in 'n vrug te slaai nie. Ek wil jou uitnooi, oral in jou lewe, waar jy nodig het om besluite te neem, met ander woorde, waar jy insig en wysheid nodig het, daar is die Heilige Gees teenwoordig om jou te vul. Vriende, 'n lewe wat vervul is met die Heilige Gees is 'n baie praktiese lewe. Dis is 'n mens wat kan besluite neem sodat hulle lewens in 'n koers kan gaan. Onthou, jou lewe word gerig deur dit waarvoor jy ja sê en dit waarvoor jy nee sê. En vir elke ja wat jy sê, gaan jy vir 5 goed nee moet sê. Wysheid en insig vervul daarmee, sodat ons 'n lewe kan lewe wat God behaag. Dit is waarvoor Paulus bid, dis waarvoor jy ook die Here kan vertrou. Vervulling met die Heilige Gees, sodat jy 'n lewe van wysheid kan lewe. En kan ek jou sê, ja, natuurlik is daar buitengewone gawes van die Heilige Gees en dis nie beperk tot byeenkomste van gelowiges nie. Enige plek, enige tyd kan die Heilige Gees vir jou iets op jou hart druk om vir iemand te sê of miskien saam met iemand te bid. Daar is baie keer buitengewone belewenisse van die Heilige Gees, maar ons kan nie die werk van die Heilige Gees beperk net tot dit nie. En dis wat ek vind, baie mense dink 'n lewe vervul met die Heilige Gees is net al hierdie buitengewone dinge. Nee, die Heilige Gees wil jou ook vul met 'n insig en 'n wysheid wat jou kan help elke dag prakties om besluite te neem, om keuses te maak in verhoudinge, in jou werk, in jou vriendekring, in jou omgewing, keuses te maak sodat jy kan vrug dra. Hoor gou, wat is hier aan die gang? Paulus sê nou vir die Here dankie vir die evangelie wat vrug dra. Nou bid hy en vra dat ons vrug mag dra. Iemand gesê, hulle gesels so 'n paar weke terug oor watter Bybelvertaling is die beste en 'n persoon antwoord en sê die vertaling wat vlees geword het. Die Bybel wat gelewe word is die beste vertaling. En dis waartoe die Heilige Gees my en jou in staat wil stel. Hoor wat sê Paulus nog. Hy bid dat daai vervulling met kennis en wysheid is ook sal oorgaan en dat ons in die kennis van God mag groei. Jy kan die Here vertrou dat sy Gees jou vul. Jy kan daarvoor vra sodat jy hom beter leer ken. Vriende, groei in geloof, groei in liefde, groei in hoop.
gebeur nie deur te fokus op geloof of hoop of liefde nie. Dit gebeur deur God beter te leer ken in Jesus. En dis waarmee die Heilige Gees jou wil help, jou wil vul, wanneer jy Bybel lees, wanneer jy luister na boodskappe, wanneer jy in gesprekke is, wanneer jy lewe om die Here beter te leer ken, is 'n werk van die Heilige Gees wat jou om voor kan vertrou. En dan bid hy nog iets baie spesifiek. Met alle krag bekragtig word, volgens die mag van sy heerlikheid, tot alle leidsaamheid en lankmoedigheid met blydskap. Vriende, om Jesus te volg, gaan vat dat ons aanhou, dat ons deurdruk, om 'n impak te maak in ons omgewing, om vrug te dra, gaan vat dat ons aanhou, dat daar commitment is. Ons is nie 'n hit and run bediening nie. Nee, ons is hier om te bly. Die Here het ons geplant en ons dra hier vrug, hier in die tuinroete en dit gaan deursettingsvermoë vat. Môre by die werk weer op te staan en te glo, Jesus is koning. Al lyk dit of my baas die laaste sê, Jesus is koning en ek verteenwoordig hom. Ek dra sy vrug, sy liefde in hierdie omgewing, sy hoop. Die geloof dat hy koning is. Dit gaan deursettingsvermoë vra. Dit gaan 'n krag vra. Hy sê dat ons deur die mag van sy heerlikheid bekragtig word. Die doxa, die heerlikheid van wie God is, God self, die gewig van wie hy is, wil jou bekragtig en jy kan daarvoor vra. 'N krag wat maak dat jy kan aanhou om met oortuiging te lewe. En om te bly lief hê. Onthou, die gawe van die Gees, die stroom van die Heilige Gees, die dam is vir die mense. Die vrug is vir ons omgewing. Hoe sal dit wees? Hoe sal dit wees as mense dit wat ons glo, miskien bevraagteken, maar dit wat ons lewe aantreklik vind? Ellen Platt het laas week so iets gesê, toe ons is so groot groep leiers, oor die 400 van ons reg oor die wêreld, was deel van 'n konferensie, het hy gesê, imagine a world where people skeptical of what we believe are envious of how we love. Skepties, hoe kan julle sê, Jesus is koning van die tuinroete? Iemand wat 2000 jaar terug doodgemaak is, God het hom uit die dood uit opgewek, en julle sê, hy is koning, waar is hy? Skepties oor wat ons glo, jaloers, aangetrokke tot hoe ons leef en hoe ons lief het. Ons lees het in Handelinge dat die eerste kerk was in guns by die hele volk. Dis 'n vrug, dis iets aangenaam waarmee die Heilige Gees ons wil vul, 'n krag om so 'n lewe te leef. En dan sluit hy af. Hy sê nou waarvoor hy bid en waarvoor is die laaste ding waarvoor hy bid. Dat ons vir die Vader dankie mag sê, wat ons bekwaam gemaak het om deel te hê aan die erfdeel, onthou jy die hoop in die hemel, die erfdeel van die heiliges in die lig. Is miskien 'n manier om daaraan te dink. As jy erf en jy belê daai erfporsie, dan gaan bly jy nie in die bank nie. Dis veilig belê en jy lewe van die dividende. Daar's 'n hoop in die hemel, daar's 'n belegging gemaak deur Jesus en ons lewe nou deur die krag van die Heilige Gees in daai erfdeel en jy werk nie vir 'n erfdeel nie. Jou ouers het gewerk. Jy erf dat ons die Vader mag dank. Vriende, thanksgiving en thanks living. Is die lewe wat die Heilige Gees ons mee wil vul en hierdie is prakties. Dis 'n lewe wat die Heilige Gees vir jou en my mee wil vul en in staat stel. En jy kan hom vra. En dis hoe Paulus ons bemoedig. Kom ons bid saam met Paulus. Dankie Here dat U 'n werk in ons begin het deur U Gees. Dankie dat U geloof, liefde en hoop werk en dat ons deel kan wees daarvan. Deur die evangelie, dankie dat daar Epafrasse in ons lewens was. Mense wat met ons gesels het oor Jesus. Dankie dat u evangelie ons gehelp het om te leer ken. Dat u in genade met ons werk, nie in wat ons verdien nie. Dankie vir die werk wat u begin het.
En help ons dan, Here, om te bly vra en U te bly vertrou vir die vervulling met die Heilige Gees, vervulling met geestelike insig en wysheid, sodat U U wil mag ken en 'n lewe mag lewe wat vrug dra. 'n Lewe wat U behaag en 'n lewe wat regtig iets doen in ons omgewing om beauty en hoop te bring. Dankie Here dat ons U kan vra om ons te vul sodat ons U beter kan leer ken. Dankie dat ons U kan vra om ons te vul met 'n krag dat ons kan aanhou, nie ophou nie, maar dat ons deursettingsvermoë, lydsaamheid, lankmoedigheid en met blydskap, selfs wanneer dinge moeilik is, met blydskap, met oortuiging kan lewe dat U koning is en dat ons deel is van dit wat U besig is om te doen. Dat ons U vrug mag dra. Here, help ons om nie vooropgestelde idees te hê oor hoe so 'n lewe lyk in die vervulling met die Heilige Gees, wat nie in lyn is met U wil nie, met die lewe waartoe U ons roep. En dankie dat U Gees ons in staat stel tot 'n lewe van goeie besluite, wat regtig in die langtermyn 'n impak maak in ons omgewing. Vader, dankie dat ons by U kan erf. In die naam van Jesus.